Ons hoor in Jakobus 1 vers 22 dat ons moet doen wat die Here se woord sê, anders mors ons ons tyd en bedrieg ons onsself. Ons uitdaging as gelowiges is dus om te gaan doen wat God se woord vir ons sê. As ons na 'n boodskap uit die Here se woord luister of self 'n gedeelte lees, moet ons onsself afvra wat ons nou moet gaan doen. Hoe moet ek nou gaan doen wat die Here vir my gesê het? So, wat is jou uitdaging? Hoe gaan jy doen wat die Here vir jou gesê het? As ons nie dadelik weet nie, moet ons daaroor bid en vir die Here vra wat hy wil hê ons moet gaan doen, en dan moet ons bid dat ons gehoorsaam sal wees. As die Here byvoorbeeld vir jou gesê het om te vergewe, moet jy tog weet wie jy moet vergewe en waarvoor, en dan moet jy dit doen. Dit kan ook wees dat die Here jou vooraf waarsku dat iemand iets sleg aan jou gaan doen, en dan weet jy reeds jy moet vergewe as dit gebeur. As die Here byvoorbeeld vir my gesê het ek moet aan sy liefde voete gee deur dit te gaan uitleef teenoor hulle wat dit baie nodig het, dan moet ek bid dat die Here vir my sal wys wie hy oor my pad stuur en hoe hy wil hê ek dit moet doen. Ons uitdaging as gelowiges is nie om verskonings aan te bied oor waarom ons nie kan doen wat die Here in sy woord vir ons sê nie. Ons uitdaging is om in die omstandighede waarin ons is te gaan doen wat die Here vir ons gesê het. Wat gebeur in jou lewe? Doen jy wat God in sy woord vir jou sê? Hoe kry God se woord in jou lewe voete? Hoe kan ander sien dat God se woord jou lewe verander en die Here hulle liefhet?